Die vraag is gevra, hoekom so min hengelaars onder sambrele hengel en moet ons dit nie dalk meer gebruik nie? My gewoonte is om altyd terug te beweeg na die era toe ons begin het hier in die vroeg 80er jare. As jy 'n provinsiale span gemaakt het, was een van die verpligtinge geweest om 'n provinsiale sambreel saam met jou uitrusting te koop. Die probleem was in daai jare dat die sambrele kon net dood eenvoudig nie die natuur hanteer nie. Die geringste wind wat opgekom het, het die sambreel gekollaps en het die ou ouma in sy bakkie gaan sit om het die volgende keer met 'n nuwe sambreel op te daag. Hedendaags is daar verskeie sambrele op die mark en voordat ek by die sambrele kom wil ek net 'n paar foute uitwys wat hengelaars maak. Die eerste fout wat hengelaars maak is, as hulle 'n sambreel opsit, dan maak hulle daai sambreel op een of ander manier aan sy staander of aan sy kas vas. Dis uiters gevaarlik, want as die wind daai sambreel vat, vat hy jou stokke, jou staander, jou kas saam. Maak altyd seker jou sambreel werk onafhanklik. 'N tweede fout wat hengelaars maak, hulle het nie behoorlike sambreel penne nie, en dan wil hy die sambreel se voetstuk binne in die grond indruk. Nou as jy gaan kyk, hier by my het ek 'n Preston sambreel van oorsee, en hier kan jy sien, hulle sambrele is redelik vervaardig vir daardie doel. Maar die sambrele wat ons in Suid-Afrika kry, die strand sambrele, is baie oulik, maar hulle het gewoonlik 'n plastiese doppie onder en al druk jy hom in die sand en die sand is 100 of 200 mm dik en daarna dan is dit gewoonlik klei. En as hy eers in daai klei ingegaan het, druk daai plastiek doppie dieper in die pyp in of hy bly onder en die flimsy struktuur van die pyp is dan daarmee heen. Met ander woorde, dan is die sambreel ook weer vernietig. So rondom die sambrele, gewone son sambreel is heeltemal voldoende. Ek het hierdie ene wat in die twinseries reeks is gebring vir demonstrasie doeleindes. Daar's niks fout met hulle nie. Wat hengelaars wel moet oplet is, ek weet ons dink hoe groter hoe beter, maar onthou net, 'n sambreel en 'n gazebo is twee gevaarlike goed langs die water en hoe groter hierdie sambreel is, hoe makliker skep die wind om, hoe makliker vernietig hy hom. So die meeste hengelaars werk so in 'n 2.2 meter sambreel, met ander woorde radius van so 1.1 bietjie kleiner, bietjie groter rondom dit. Jy kan gaan sien dat hierdie sambreel is 'n baie stewige struktuur en hy sal definitief sy doel dien wanneer ons hom gebruik. Dis natuurlik nie die ideaal nie, want dit is wat dit is, dis 'n strand sambreel, dit werk goed, maar daar is beter opsies. Ek verwys graag na die oorseese vervaardigers. Hierdie manne het maar net altyd 'n manier om 'n stap verder te gaan. Ek maak hierdie sambreel oop, julle sal sien is 'n baie stewige struktuur en wat hierdie sambreel so uniek maak, kan julle sien aan die voorkant waar ek van heen hengel, is hy op. Want dis die grootste frustrasie, dis die nat word onder die sambreel en die sien onder die sambreel uit na waarheen ek hengel. So hierdie sambreel is gemaak oral normaal, maar die stuk wat voor my is, is opgevat. En dit maak hierdie sambreel baie uniek. Sy struktuur is ook baie stewig. Die konstruksie is net absoluut in 'n ander klas, maar glo my vry, dit kom teen 'n prys. Ander sambrele, en dis die sambreel wat ek vandag sommer gaan gebruik vir demonstrasie doeleindes, omdat dit vrylik in Suid-Afrika beskikbaar is. Maar ek het hierdie sambreel bietjie gaan aanpas. Julle sal sien ek het twee van hierdie clip-on tent of rugsak verstellings aangesit. Ek gaan nou 'n demonstrasie lewer oor hoekom ek dit doen en wanneer is 'n sambreel prakties op my pen en wanneer is hy tot my frustrasie, want die oomblik as die sambreel maak dat ek stadiger hengel of vis moet verloor omdat ek misslaan want ek kan nie onder my sambreel uitwerk nie, dan die sambreel nie sy doel nie. So ek gaan gou-gou vir julle wys. Ons moet verstaan ons gebruik die sambreel gewoonlik vir twee redes. Die eerste een is die son om 'n klein bietjie skaduwee te kry, my uitrusting koel te hou en myself ook 'n bietjie uit die direkte son uit te hou, maar ons weet hoe werk dit by die water. Die son skyn altyd teen 'n angle. So hoe verder ek weg van die pivot van die sambreel af sit, hoe makliker gaan ek in die son wees. En die tweede een is om my gerei, spesifiek my deeg en my ase en my handdoeke te probeer droog. Hou. So meeste hengelaars plaas hulle sambreel hier aan die voorkant van die kas. Nou net 'n vinnige demonstrasie, as dit 'n 1.2 meter sambreel is, dan eindig 1.1 radius of 2.2 meter aan 1.1 radius eindig dan hier.
Kan jullie zien hoe moeilijk is het voor mij om uit die reën uit of onder die zon uit weg te komen? Ik ga ten alle tijden of onder die zon staan of ik ga nat worden die hele tijd. So, dit is niet een praktische plan. Die ander probleem is die gevaar issue. Als die wind die sambreel daar skep, kan ik met mijn hand om die daar keer nie. Die sambreel gaan mijn stokken, mijn staander en mijn kas beskadig op sy pad in die lucht in. Terwijl als ik die sambreel in die achterkant zet, belangrijk net, maak zeker die sambreel die oomlik op die grootste mate wat jou laaie oopmaak, recht daar moet die sambreel wees. Maak zeker, jy het een baie robuuste sambreel pen wat behoorlijk diep in die grond ingaan, wat die sambreel behoorlijk anker, en dan het ek net nou verwijs naar die twee rugzak klippe, ek sit van mijn elastische rek aan elkeen met een pen wat in die grond ingaan, soos een teenpen. Ek oorkruis hierdie twee rekken naar mekaar toe, so hulle gaan my glad nie pla wanneer ek hengel nie, en nou staan ek recht onder die pivot, so ek het die maximum plek om weg te kruip vir die son of vir die reën, en die center van my uitrusting is ook direct onder die pivot, so dit bly ook droog. Onthou net as ek nat reën, die water drip van my af en ek vat aan my deeg, as hy goed eers nat is, kan jy my amper ophou hengel, want jy is so stadig, jy mors net jou eie tyd.